Heer. Okay, gaan dit aan. Okay, anyway, julle welkom by die volgende video wat ek aanbly. Me la bevo come un cocktail. Questo ritmo che mi muove, i problemi sono altrove. Le cuffie sulla testa, viaggio sotto l'ombrellone. Prendiamoci le stelle, che il resto non ci serve. Uscire e fare le feste. Voglio andare più forte, ci passerà questa notte. Voglio vedere. Welkom hier so, ek hoop julle geniet ons volgende video. Ek hoop julle het die livestream gelike wat ons getry doen het. Bietjie errors gehad, maar dit was okay geweest. Ons het die beste getry doen. Maar anyway, wat dit aan betref, ons gaan bietjie gesels vir die hele event wat ons gehou het en so aan, en ek het vir Riaan hierso. Riaan, dankie dat jy ons eventueel gejoin het in die setup en allerlei dinge. Dit lyk nog heel nice. Maar wat ek graag vir jou wil vra, jy lyk redelik moeg. Ja, dankie. Ja, kijk dat ek hier op jou channel kan wees. Ja, die ene ding sê, ons het is nou presies 'n maand terug op die 1 Junie wat ons besluit het, kom ons hardloop met die idee om 'n land te beplan en wel, dit is 'n goeie maand se after hours werk en ons het, dis wat ons gekry het, dis wat ons kon reg gekry het in 'n maand se tyd. So ja, dankie dat ek hier kon wees. Pretty impressive. Ek wou sê julle het nogal harde werk aan gesit. Ja, ek sê ons het gehardloop hoor en ek kan nou sê ons gaan vir die volgende week of so ook hardloop. Ons het klomp goed, ons het vandag klaar gemaak. Die meeste van die mense is nou weg. Sien jy ons het skoon gemaak het en nog 'n paar goedjies doen. En hierdie week gaan ons 'n bietjie recap en gesels oor wat het gebeur, wat nie gebeur nie. Ja, waar kan ons verbeter? Maar as ek nie mis het nie, hierdie is heel eerste groot event wat julle toe nou gedoen het. Wel ja, hy sal nou met Stefan gesels. Hy en 'n paar van sy vriende het die ding van die grond af gebring. Jare terug toe ons op skool was en ons het stukkie vir stukkie gevat. Okay. En as by 'n punt gekom ons bietjie begin saam gesels en besluit kyk maar ons gaan bietjie meer georganiseer, tot 'n gestruktureerd georganiseer maak met ons met iets vir die community, vir die gamers kan bring hier in Polokwane en in Popo so. Ons gaan bou op wat ons gedoen het in die naweek. Ons het dit is super smart goed getraai. En ons het van 'n mooi reg gekry van ja. Ons gaan hierdie week gaan ons nog 'n bietjie sweet. En ons gaan so by die nou sweet. Ja, nee, ons hardloop nog. Nee, dis goed. Nou, vertel maar vir my net so vinnig net so 'n bietjie van 'n recap oor die hele toernooi dan. En ek meen, okay, jy wil graag sê jy wou gespeel het. Jy's bekend as wat? Kick-ass man of kickman of wat is dit? Trying to kick ass. Trying to kick ass man. Ja, die is Riaan. Hoe het jy daai naam gevoel? Kick-ass man, wat kan ek sê? Kick-ass man. Wat kan ek sê? Ja, ek dink kom maar van jare en jare se gaming dink ek. En jy daai naam al actually hele ruk is. Ja, ek het maar baie jare. Jy sien, wel, ek speel games vir jare so. Maar is nou die begin van hierdie jaar dat ek besluit om bietjie meer betrokke te raak by die scene, by die local scene, gewoon in Popo. Ja, e-sports spesifiek, kyk nie wat daar gebeur, so ek ondersoek die hele ding, ek kyk nie wat aan sit iets op my organisering. Ja. Van die rooi lyn. Ek moet sê, dit is soos ek sê, dit was 'n baie goeie ding wat julle gedoen het, 'n goeie try en dit het redelik mooi uitgewerk. Maar vertel my 'n bietjie van die hele e-sports event. Hoe het julle te werk gegaan? Okay, so wat ons gedink het, wat ek gedink het is kyk, daar's 'n paar lines wat nou af en toe hier so gebeur in Polokwane en dis grootliks in my opinie net dit lines aan so vriende van mekaar wat plak en speel te laat gekry en so nice naweek en so aan. En maar daar's mos aan die ander kant van die gaming ook. Dit is nou die e-sports en die pro sport en competitive gaming en daai tipe van goed. So ek hou van daai gedeelte. En so ek ondersoek het, ek en Stefan het 'n bietjie gesels en so aan. So ek het nou meer betrokke geraak by die toernooi gedeelte. En wat ek gedoen het is ek het beplan om 6 spanne, CS:GO spanne bymekaar te kry, local offensive. En die idee was om 6 spanne uit die area uit te kry en 'n mooi program op te stel waar die ouens gaan compete teen mekaar. En ons het werk aan sponsors en pryse en so. Ek stel vir die ouens kan wat kan sien wat is besig is om te doen en so aan. So ja, ons het 6 spanne gekry. Die spanne se name noem is die Popo Guns, die Popo Heat. Die Popo Heat paar van die ouens nog hierso is kom van die Trigard China even baie pas in die kom vir die toernooi. En dan het ons daar's ander span wat my dink uit kom met Phoenix, al 5 van hulle spelers van die Trigard. Hulle was nog redelik nogal goed geweest. Ja, ek sê hulle het gekom van hulle af. Nou, net so vinnig wat ek wil sê, wat ek ook gedoen het is net wat interessant hou vir jou kykers daar buite. Ons het so 'n plan aan mekaar gestel waar ons eintlik 5 spanne ge-invite
en so georganiseer het. En dan die 6de span was 'n CS:GO span wat gebou was uit die mense wat die Vrydag aand al in die LAN was. Onthou, die LAN was nou van Vrydag af die 30 Junie tot nou vandag, die 2de Julie. Was die hele LAN. So as dit Vrydag op die LAN was, kon het 'n geleentheid gekry om deel te wees van Counter-Strike of van die span wat ook dan saam met die ander spanne kon speel. Net om soort hulle 'n bietjie van 'n gevoel kan kry van hoe voel dit om teen van die goeie spelers te speel. So dit het baie mooi uitgewerk. Ja, as ek bietjie meer van praat oor die toernooi, ons het Saterdagoggend 9:00 stiklik begin. Ek moet sê dat dit heel goed uitgedraai. Ek dink ons was so 15 minute laat die derde span, so Silver het so 15 minute, 20 minute oor 9, so ons het tamelik goed begin. En ons het elke uur en 'n half, of 1 en 15 minute more or less, was die volgende ronde geweest, maar het so uitgewerkt met lunch gehad en so. Ja, so allemaal het 'n goeie dag van Counter-Strike gehad. Want ons het 'n round ronde gespeel en dit beteken dat elke een van die spanne speel teen elke een van die ander spanne. So allemaal het allemaal gespeel, net om 'n gevoel te kry, wie se goed, wie sterk en so. So dit goed gewerk. En sê, dit was baie cool en dat na die eerste game, ja, ons is al min of meer allemaal op dieselfde tyd klaargemaak. So, toe hulle opstaan, dan sien jy, daar staan ons 5 ouens op, daar staan ons en ons so. Dat was 'n tough game. Stap jy daar, is daar eiland, stap jy daar, en dan gaan we strek hulle daar, en praat jy daar so. Jy weet, strategies hoe die wat gedoen en goed is. So, dit is lekker geweest om dit te sien, want dit wys die competitive gamers, jy weet hulle sit dit in, hulle klim aan dan, laat nie af met die, so dit moet mooi. Dat kies spanning op. Nou, ek ook vanaf Pravasa aan 'n ou wat saam in die video kom doen, die ou wat jy Stefan? Ja, die ou vir die event. Stefan, ek dink ons het Stefan, ja, ek weet nie, Stefan kom sit bietjie so, kom gesels saam met ons, man, ons kan sit, kom Stefan gaan, kom Stefan. Hy sal nou opvang, okay. Anyway, ja, dit was actually nog 'n goeie ding geweest. Ek dink die ouens het nog wel goed gespeel. Ek het self iemand gesien, die spanne wat gespeel het was nogal, een van ons wat in die heat groep was, ons speel nogal redelijk niet bad nie. En toen ons onder mekaar bietjie kompeteer en so, en die ouens die sterke ouens uitgehaal, soos die guns wat jy gesê het, hulle is nou die actual van die topouers, as ook die boys is waar, hulle het die hele toernooi baie goed gespeel. En dan, dit was 'n taffe game, maar ek moet ook sê die ouens was bietjie uitgeput geweest. Wel, ek dink hulle het, kyk ons het, hulle het maar besluit hoe mense te werk wil gaan met die organisering van so'n toernooi. So ja, 'n 5 of 'n 6 span round robin toernooi beteken die ouens gaan baie speel. Ja. Ons het die aanbod bietjie gepush wat ek like om te doen, laat mense kan sien hoe ver kan mense hierdie stoot om te kyk waar met mense die afslag en wat anders en so aan. So ja, is heeltemal reg. Presies na die toernooi, nadat almal uitgespeel het, het ons basies 'n roster gehad van 1 tot 6 en dan die top 2 ouens dan weer uitgespeel beste uit die uit. So dit was nie net sien op die ouens, jy kon sien die ouens het leuk gehad. Hulle daar. Ek het ouens sien die ouens daar was van die ouens geweest wat gesê het, hulle kan nie wen nie. Dit was dit. Ek meen dit is 'n harde game. So ja, dit was nogal pretty intens geweest. En ek weet nie, ek gaan net vinnig vra hier. Die hele event met die pryse en goeders, ons het gisterand wel 'n bietjie pryse goeders uitgegee. En een van die pryse was geweest hierdie, wat noem hulle hierdie pocket money. Baie is die Gambit. Gambit, wat is die, as jy daar aanspreek? Ja, is net die Gambit. Een van die idee wat ons gekry het om dit bietjie meer interessant te maak is, ons het 'n Microbot 3D printer gekry. Yes. En wat deur Buken se kanale van Microbot afgekom het en ons het hom hier opgestel, ons het die hele naweek basically goedjies geprint uit 3D uit. En een van die pryse as waarop 'n trofee was die in-game mes. Which is actually baie cool. Kyk, die ouens het baie gelike, is iets wat spesiaal. Dit kom uit die game uit, wat ons dan in 3D geprint het. Baie impressive, ja, so hier was in effect een van die pryse gewees. En dan, miskien ek ook verder oor die pryse is, omdat het CS:GO is, het ons vir Jetline Polokwane gekry. Hulle het, omdat Jetline graphics doen en multimedia en daai tipe van goed, ek dink dit sou nice wees om hulle bietjie on board te kry. Want vir die van julle wat Counter-Strike ken, jy kan skins koop en die wat nie ken nie. Skins is, wel jy het 'n weapon, jy het 'n wapen, kan 'n mes wees soos hierdie, vir
kan 'n AK wees en dan kan jy nou skins koop wat nou designs is. Jy kan jou favorite spanne soos sê nou maar Energy Esports in Suid-Afrika, kan jy nou 'n sticker koop en op jou guns van die windgat ouens dan nou daar rondhardloop en iemand doodskiet en dan kyk jy nou so na sy beweer. As jy nou spek tyd dan sien jy nou nice lyk as hy beweer en so. So Jetline Polokwane het vir ons 'n klompie skins basically gesponsor wat ons dan vir een van die wenspanne gegee het dit as 'n prys. So hulle like dit baie natuurlik. Hulle gaan dan kies nou vir nice designs. Okay, nee, dat is interessant. En dan, jy's nou as jy ou die, hoe kan ek sê, die oom van die boom. Ja, die oom van die boom, ja. Van die Limbrose. En wat beoog jy vir die hele team? Al die spanne, jy redelik nou jou Limbrose en jy al jou klein spanne onder hulle op wat ook al. Wat is jou hele plan met hulle? Okay, so ja, soos ek sê, ek het besluit om in die begin van hierdie jaar in 2017 bietjie meer betrokke te raak by die e-sport scene. En een van my goals is eerstens 'n clan op te stel, CS:GO competitive clan, en dan volgende goal is om 'n struktuur te fasiliteer wat ontwikkeling van die sport, die clans, die spanne en die spelers te fasiliteer so eksperiment. Ek is baie wag om natuurlik betrokke te raak by die events en so in die begin van die jaar het ek 'n span met 'n paar begin sit, die Limbrose. Ek het die naam eintlik al oor die jare gekies, maar die eerste naam die begin van die jaar betrokke geraak. Nou die idee agter Limbrose is die Power Brothers. Ja, so die idee is om 'n community te bou van al die gamers. Van al die gamers wat weet in die areas, Polokwane, Limpopo, die omliggende areas, ja. En dit het nou gegroei, ek dink ek staan nou op so 35 CS:GO competitive spelers, 35 waarop is dit nog al nie by. Ja, en daarso is en die meeste van hulle, omtrent so 95% van hulle is in Polokwane, want ek 'n paar ouens daar van Louis Krieger in China, was ook die van Chile. So die idee is om daai ouens te laat groei. En dan wat ons doen is ons 'n game server en ons 'n TA server en so wat ons doen is ons oefen saam, ons speel saam, ons ontwikkel die span. So die Limbrose is 'n community, die local community van CS:GO spelers, competitive en social spelers. So ons laat nie ons by mekaar te trek hier daai medium op daai platform. En dan uit dit uit bou ons ook 'n bietjie ander spanne, ons spanne ontwikkel uit dit uit. So dis grootliks dis 'n ontwikkelings span clan en so aan. So ja, dis baie interessant. Ja. Nou die ander ding is die mense wat alles pretty much gesponsor het, produkte wat hulle ons bring om te review en al daai dingetjies. Ek dink dit gaan nogal interessant is vir die kykers om dit dan te kyk. Ja, as dit ons is gelukkig gewees dat Gigabyte het hulle baie van ons idees en hulle is ook in hierdie area met Gigabyte gaming laptops, Gigabyte produkte, jy weet Gigabyte mobile, dit is amper pretty much selfs as die rekenaar. Ja, hier is nog 'n interessante masjien. Ja, ons sal daarom kom, ons gaan apart. Ja, so ons het vir Gigabyte gekry, ons het met Microsoft gekry, ons het Jetline gekry, UK met die local office equipment supplier, retailer is en so met van die discounts koop hier in UK. Hulle het ons equipment hier met speel, kyk dan op, soos byvoorbeeld die smart TV. Hy was nog 'n interessante storie geweest. Hierdie ou keer. En dan as ek nie mis het nie, selfs met die laptop. Ja, hierdie is 'n Cyber. Is dit Cyber? Dink jy so 'n Gigabyte Cyber? Ja, maar dit is dan nie wat hulle gebruik het dat ons sou wel ook op. Ja, so nou weet ja, met die ons het hom daarom ook 'n go gegee. So dis daarom nie. Oor met die Limbrose, okay ja, dit seker net 'n bietjie van die daar. Ja, waarom nie? Die so na die toernooi, is dit net terug na die toernooi toe. Deel van die beplanning was die studie toernooi met al die local spanne en dan ons het gereël dat ons kry vir die Limbrose span om 'n headline match te doen. Hierso vanaf ons event hierso Polokwane Hotel en dan projek ons dit nou op die projekte en ek het 'n span gekry, Nibble Esport daar van Gauteng. Hulle is reg ready gewees, hulle was baie keen gewees om saam met ons te speel. So ek het hulle gekontak met hulle speel die volgende week nou by die LAN X in Pretoria.
En die idee was dat ons hulle die warm-up game kan gee. Dat is 'n bietjie opbou daar. Moet jy nou as klomp ouens daar, ek moet sê vandat ek Egan meer gesels het die manager van ons span, hulle was ready, hulle wou. Daai span ek moet sê, dit was actually nog interessant geweest. Met die groep wat ons onder mekaar gespeel het, en ek meen, van die boys byvoorbeeld, is ook die guns, hulle was simply twee top spanne geweest op een of die dag. En dit was nie eers die boys en die Phoenix. Was dit? Ja, dit was juist die finals speel. Okay, yes. En, maar ek meen nie meer van die boys as 'n voorbeeld, hulle het ons, die meeste van ons, as hoop hou. En toe nou, eventually, die ouens van die live video gesien het, eventually, toe nou ook dieselfde wat ons verloor het in Noble ouens verloor het. Dit was nogal, jy kan net compare van hoe jou klas. Ja, ek dink as ek nou ja, wel ek dink die ouens van die groter areas wat in die nasionaal baie meer voorbeeld is vir baie meer games, baie meer kompetisies en al dat daar hier op aan lewe. Maar in elk geval, so die Limbrous, ek weet nie hoe dit kom na daai game toe, wat presies wat jy wat gevra het tussen Limbrous en die Noble Esports is. Dit het so ons was reg ready geweest om half 8 te begin om die keys te kry, want so die game nou begin broadcast ons besluit om die game live te broadcast, wat iets was vir jou channel. Dit was actually, ons het 'n bietjie probleme gehad, maar ek meen, dit het op 'n vandag. Ons het 'n cool idee gehad, Jaco, die idee was ons het vir ons keyspeler by Limbrous Amberin, hy speel ook vir ALG. Hy ondersteun ons Limbrous in dat hy is van Polokwane en hy like ons initiatief ook. So hy is ons keyspeler en ons kaptein vir Limbrous wanneer ons 'n game kan speel wanneer hy beskikbaar is. Ons het 'n lekker tafel opgesit vir hom. Ons het die gigabyte wat is die cyber opgestel vir hom. Ons het die router, die nice gaming router, dus reg gekry en reg en ready gehad. Bietjie probleme gehad, Ja, ek moet eerlikwaar sê, ek moet vir die ouens sê, ek moet vir die boys sê en ek moet vir Phoenix sê ek is regtig jammer want hulle het op baie stadium ons 'n bietjie laat gespeel op die competisie. Dus ons in die competisie vir die finals en hulle het ook gespeel. Ons kyk vir Amber en reg, ons sit hom daar voor op die tafel met hierdie ding en hy sê read en man jy moet wat soet is. Ons wou eers ons begin om sommer net baie speel laptops sonder battery, sonder charger die hele works en sommer wires op die Wi-Fi standaard getoets op die hele works en af. En toe ewe skielik nee, jy kan alles. Ek het al gehoor van 'n netwerk wat heeltemal ingee. Mense verstaan net nie hoe dit gebeur nie. Ja. En die volgende oomblik is dit chaos. Kyk, toe ek weer so kyk, as jy ligte aan. Dit is hier kom Pieter uit. Pieter is ons van Capricorn, hy is ons van ander sponsors. Hy is ons netwerk internet specialist. We staan hier daar met sy camera en kyk en Pieter daar met staan op iets. Ek is nou as hy daar staan dan moet jy Iets is het goede. Dus staan hy daar, miskien kan ek sê Pieter, maar yes, like hy kom aan werk al om ons aan ons games te speel, social games, so dat jy ons basically finals en ons is weer op die eind van die dag te kry en Bloomberg is redelijk rock and roll en ons geld dienste daar is reg en weet ons in die speel en daar plak ek die nummers in. En daar vat hy die netwerk oor, want sy IP is toe dieselfde as ons main router en daar volg alles. Clash alles uit. Alles, dit was alles was reg en die ouens, ek is regtig jammer. Toe is die boys up in arms, want hulle is in 'n final saam met die Phoenix. En daar is hulle laaste game in die middel gechop. En die ouens in Gauteng, toe is ek op die foon besig, hier is die luister brood, dit nou hier so probleme. Hulle moet net 'n bietjie vashou daar ons werk. Gelukkig toe Pieter al uitkom nou, is nie 15. Ja, 20 minute nie. Toe staan hy daar. Daar's hy, daar's pak hy daar. Love mate. Dis expert daar so van Capricorn sê hier. Ja. Dit was my so ek het net gedink kom ons plak om dit. Ek het met hulle dan gaan ons 'n bietjie op die tight schedule gewees. Ek doen nie alles uit. Yes, so. Maar dis so kwart tot in die gang net. Miskien ek kan iets sê wat ek net seker vir die cool dinge wat ek gesien het. Wat my regtig baie cool was. Toe staan nou 'n hele debat oor hoe die boys en die Phoenix nou moet besluit wie gaan nou wen wat ons nou maak. Ons kan nie regtig verder aangaan met pryse uitdeel. Die Limbrous game moet begin maar van die ouens en die boys is in die Limbrous span. Groot gesukkel wat almal wil wen. Almal se team. Almal hulle wil wen. Ons moet net wen so. Maar die coolste ding was ons het gechop met Chan en selfs as die volgende oomblik is daar so
so smile op al twee spanne se gesigte. En toe het hulle besluit hulle gaan die prys deel en call it quits. En so daar's nie regtig 'n wenner nie. Die boys het gedra met die Phoenix. Ek wil net vir Bet sê van die Phoenix kaptein daar so yes, maar dit was cool geweest om te sien dat jy actually tot 'n vergelyking gekom het. Ja, ek het gewonder wat gedoen het daar. Ja, dit was actually so cool geweest want wat toe moes gebeur het is die game het met ons moet hom in 2 print. So jy print eers een laag en dan die ander laag en dan moet hy op mekaar gesit word. Dit was letterlik die prys gesplit. So het nou besluit okay nee, is cool. Ons hou net so toe kry elkeen nou 'n halwe ene en ons het die skins ook toe maar gechop. Ja, so okay, ons split nou die geld wat die waarde van elke chop het. Ja, dit was cool. Toe het almal daar ons bietjie gaan foto's neem daar op die stage is nog op cool. Ja, dat was nog mal. So ek kon sê dit was nog wel cool geweest uitgewerk. En toe die Limbrous match daar. Toe sê ons is so 15 minute oor 8 toe grounds die ouens daar en die gaan toe eindelijk gelukkig uit toe gekyk maar terug op sy PC. Ja, dis ook maar 'n goeie ding want as hy matches en besig was en hy probleme het. Ja, dis bietjie en af en toe begin hulle speel teen nou e-sport ek moet sê dan as hulle speel daar was 'n top game. Dit was nog fun, is maklik. Ja, ons het nou laat ek en jy ook ja, ons het ook een helfte met nou lekker jy. Ja, maar dit is daai tyd wat ons toe die streaming, wat dit is die streaming ook nog geneem. Ja. Toe is die streaming live gekry op jou channel. Wat jou channel se naam? JBR, Gaming and Product Reviews. Dis dan pretty much van die so ek sê die hele aim van dit is om events soos hierdie te kan kry en om gaming te help en om produkte soos wat ons gekry het bietjie te review en vir die mense vir die kykers bietjie meer goeie inligting te gee. Ek meen as ons kan en dis die ding wat ek probeer in mense inkry om vir alles subscriber lys te bou soos ons gister van gepraat het. Die main goal vir elk van vir die mense is om eventually eendag hoe vinnig mense jou subscriber lys kan bou want die companies wat jy wil gesponsor word van vir al ons events volhou soos hierdie. Jy moet 'n sekere hoeveelheid subscribers hê voordat ek kan sê hoor jy right. Ek het soveel subscribers. Dis my tipe viewers wat ons het, dis wat ek doen. Sponsor 'n produk of 2 dae so. Doen 'n bietjie product reviews. Mense wil graag sien hoe lyk die laptop? Hulle het die laptop al iewers geprint of iets in 'n boek of iewers het hulle al gesien. Maar wat is so nice aan die laptop? En dis een ding wat ek vir julle 'n bietjie later gaan wys as ons die product reviews gaan doen en elke produk of miskien een doen waar ons al hierdie doen. Ek weet dan sal dit nog uitgesluit. Maar net om vir mense 'n bietjie meer 'n look en 'n feel te gee van wat die produk actually is. En dis wat die aim vir my is. Dit moet produkte tackle, dit moet sponsorships tackle, dit moet land gaming events, dit moet even games, nuwe games wat uitkom. Vir mense 'n feel te gee van wat kom nog, wat gaan gebeur, wat as jy verstaan wat ek bedoel. Net bietjie te bou. Ja, nee, ek dink wat jy doen daarso want dit help ook soos wat ons meeste van ons ouens wat meer van 'n mind hier approach vat gaming. Dit is ook maar wat ons doen, ons wil die sport ontwikkel en wat jy doen is presies dit. Ek meen jy ontwikkel dit, jy ontwikkel die wat ek like daarvan is julle het nou begin met die hele LAN event en die hele Limbrous team oor die app en ek het begin nou onlangs vir die hele channel dit en die feit dat my saam smelt en die hele ding saam tackle, dink ek is 'n goeie ding vir altyd om saam te groei. So ek dink persoonlik dis actually nog 'n baie goeie. Ja, ek dink as ons begin net by Polokwane van ons reeds gedoen het, ons bereik op 'n hoop wat is ook nog gaan doen. Kyk net ons kan ten minste weet die community in hierdie area mooi tackle en onder by die groep bymekaar weer bring en ons kan op hoogte hou van sake. Jy kan op hoogte in terme van die gaming reviews en produkte wat in daai lyn is. So ja, nee, ek dink dit gaan mooi wees. Ja. Ek wil net net vanaf van my kant af net vir die mense wat die live event gekyk het wat ons gister gepost het. Ek het die hele video basis saam te kyk gestaan en ek moet sê vir die eerste try was nie te bad geweest, maar ek moet ook sê vir die eerste errors gedruk en die eerste video was 'n uur lank wat ons gesit het live. Maar dis nou Mr. fan die kop geslaan het. Ja. So net ek wil net om verskoning vra vir dit. Maar anyway, ja, dit is alles op vir nou en ek wil actually Riaan baie dankie vir alles die moeite wat julle ouens opgesit het. Die event wat gehou is. Ek sien Stefan bietjie uitgechicken, maar dis alright. Ons sal hom terugkry. Maar ja, dankie vir al die moeite wat julle gedoen het. Ek dink dit was 'n baie goeie event gewees. Mooi smooth afgeloop op die einde van die dag.
Die spelers was toe, weet jy, dit was basis 'n volslag geweest. Julle sal 'n video kry van wat ek min of meer deur sal sit van waar ons geneem het oor almal. Die rekenaars, die lyrics, alles was flippin nice geweest. So ja, to sum it all up, ek wil vir julle sê baie dankie. En ons moet binnekort volgende jaar moet weer die ding doen. Sal julle ons weer kry. En ja, dankie. Ek wil net dankie sê vir jou dat jy deurgekom het en die moeite wat jy gedoen het om voor te berei en vir ons 'n bietjie bezig gegee het in terme van die YouTube channel en like. Ja, ek kan dit ondersteun dat jy dit ondersteun daar en dat stem dat ons gaan in die toekoms verder saamwerk. Ja, ek dink dit gaan nog wel fun wees. But anyway guys, dankie dat julle gekyk het. Ek hoop julle het 'n bietjie interessant gevind. Dit is 'n bietjie dalk baie gebabbel, maar dit is net goeders wat ons persoonlik oor gesels. Maar as julle dit geniet het en alles en wat ook al, ons sal julle check in die volgende product reviews. Check julle later.